1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Sarel badkamerseep. Saans wanneer Boetie gaan bad, speel hy eers so 'n bietjie in die water met die spons en die rubbereentjie. Partykeer is sy plastiese trein en die opblaasbal ook by hom in die water. Dit is vir hom al te lekker om so in die bad te speel. O, maar die seep. Hy smeer en smeer seep aan die spons. Hy was en spat en maak skuim. Hy was die seep al kleiner en kleiner. Die mure is altyd nat en vol spatsels. Die bad is buiteom nat en seeperig en die water en skuim spat oor die bad se rand. Dit loop tot op die vloer. Wanneer Boetie bad, lyk dit asof die hele badkamer huil. So vol watertrane en seepstrepe is dit. Later, wanneer Boetie in sy warm bedjie lê en slaap, moet mamma die gemors skoonmaak. Na elke keer se bad en gemors, bly die seep in die badwater lê. Sarel badkamerseep is ook al moeg daarvan om altyd in die water te bly lê en pap word. Hy word ook al hoe kleiner en kleiner as hy so in die water bly lê en week. Sarel badkamerseep is nie net moeg van Boetie se stoutigheid nie. Hy is ook baie hartseer daaroor. Hy huil sommer van pure hartseer en hoe meer hy huil, hoe kleiner was die trane hom. Sarel badkamerseep besluit dat dit tyd geword het om iets aan die saak te doen. So kan Boetie nie aanhou om seep te mors nie. Hy roep al sy seepmaatjies bymekaar en hulle sit en dink wat hulle tog kan doen om Boetie reg te leer. Hulle het al baie gehoor hoe sy mamma vir hom sê om nie so te mors nie, maar hoor is min. Hy mors die seep net soos hy wil. Na baie dink kry Sarel 'n goeie plan. Hy en sy seepmaats gaan met Boetie gesels. Boetie sal hulle goed kan verstaan, want hulle gaan in die nag terwyl hy slaap met hom praat. In die oggend sal hy dink dat dit 'n droom was. 'n Droom is net soos 'n storie wat 'n mens hoor wanneer jy slaap. Die nag, toe Boetie nog so in sy warm bed lê, sien hy die mooi wit badkamerseep ingestap kom. Agter hom kom mamma se groen kombuisseep ook in. Kyk, daar is buiteseep ook. Buiteseep is die waarmee Boetie sy hande was wanneer hy in die modder gespeel het. Ag, maar kyk net. Hoe nader die seep kom, hoe kleiner, natter en leliker word hulle. O, sies, dis sommer so pap en lelik. Bly weg. Moenie so naby my kom nie. Ek wil nie ook so nat en seeperig wees nie, roep Boetie uit, toe hulle met hulle nat gesigte reg voor sy bed kom staan. Weet jy hoekom lyk ons so lelik? Vra Sarel badkamerseep. Ja, weet jy hoekom? Vra die ander ook. Dis jou skuld, sê hulle tegelyk. Jy smeer en smeer hope seep aan jou waslap, die spons in jou hande. Jy mors seep in die badwater en jy mors seepskuim op die badkamervloer. Jy moet mos net 'n bietjie seep aansmeer, sê Sarel badkamerseep. Jy los my altyd in die water in die kombuis se wasbak. Kyk hoe sag het ek geword, sê die groen kombuisseep. Hy begin sommer huil. Die seeptrane loop oor sy seepwange en drup op die vloer. Die seepskuim word al hoe meer en meer en loop in klein stroompies oor die vloermat. Vir my laat lê hy altyd buite by die kraan waar jy modderkoekies bak. Sommer in die nat modder of waterpoele los jy my. Kyk hoe sit die grond aan my gladde nat lyf vas, kla buiteseep. Toe begin hy ook huil. Al die tyd loop meer en meer seeptrane in seepstroompies. Oor die mat voor die bed en oor die hele vloer loop dit. Sarel badkamerseep huil ook saam. Eers saggies en toe al harder en harder. En hoe meer hulle huil, hoe kleiner word hulle en hoe groter word die seepstrome op die vloer. Boetie skrik groot toe hy hoor dat hy die oorsaak is dat die seep so verniel en lelik is. Hy bly eers doodstil lê. Maar toe hy sien dat die seep van al die gehuil al kleiner en die vloer al meer vol seeptrane word, is hy so spyt en so jammer dat hy die seep so verniel het. Waar gaan hy weer seep kry om mee te was en alles op gehuil is? Dis ook nie al nie, snik Buiteseep. Partykeer gooi hy 'n stukkie seep daar buite rond. 'n Mens gooi nie seep rond nie. Jou mamma kan al die klein stukkies in haar wasmasjien gebruik. Jy mors net altyd. Nee. Hou op met huil, roep Boetie uit. Ek beloof ek sal nie weer die seep in die water laat lê nie. Ek sal ook nie weer so baie seepskuim in die bad maak en so mors nie. Hou asseblief tog net op met huil. Kyk hoe klein is julle al gehuil. O wêreld. Kyk die gemors op die vloer. Beloof jy regtig? Vra Sarel badkamerseep, sommer so snikkend deur sy trane. Sal jy ons nie weer in die water laat lê nie? Ek beloof. Regtig. Asseblief seep, ek sal nie weer so mors nie. Beloof Boetie oor en oor. Dankie tog. Dankie tog. Roep al die klein seepies uit en glip al met die stropies seeptrane by die kamerdeur uit. Toe Boetie die volgende oggend wakker word, is hy bly dat sy kamervloer nie meer so nat is soos in die droom nie. Hy vertel vir sy mamma van sy seepdroom. Ek gaan net gou kyk of die buiteseep nog buite by die kraan lê, sê hy en draf gou uit tot daar buite in die tuin. Ja, waarlik, daar by die kraan lê buiteseep sommer so pap en glibberig nat en vol grond. Boetie gril as hy aan die nat gladde seep vat, maar hy sit dit versigtig op 'n klip neer om in die koel windjie droog te waai. O, maar ek is jammer dat ek jou in die nag buite in die nat laat lê het, ou seepie, sê hy. Ek sal jou nie weer so verniel nie. En van daardie dag af het hy ook nooit weer die seep gemors of in die water laat lê nie. Ook die badkamer se mure het hy nie weer so nat gespat nie. Fluit, fluit, ons storie is uit.